Vir my bring en hy noem dit my offering. And this is the offering which you shall take of them: gold and silver and brass, en dan sit en blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair, rams dyed red and badger skins en hy Afrikaanse woord in Engels as 'n hou daar so sê shittim hout. Ek gaan maar hy Nella so los. All for the light spices for the anointing oil and for sweet incense, onyx stones and stones to be set in the ephod and in the breastplate. Breastplate. And then, waarom soek die Here die offerande? And let them make me a sanctuary that I may dwell among them. You see, and here's the thing is that when you do not know or understand the purpose of something, you will either misuse it, abuse it, or worship it. Sure. Come on. When you hier praat die Here met Moses nou, né? Ja. Hy is nog nie by die volk nie. Moses is op hierdie tydstadium is hy op die berg saam met God. Soos hy 40 dae storie. Hy is in die berge. En die manne gaan na Aaron toe, Moses se broer. Hulle gaan na Aaron toe en hulle sê, "Aaron, ons weet nog nie waar is die broer van jou nie. Hy is nou al 'n bietjie lank weg. Hoor jy so? Ons weet ook nie van die God van hom nie. That's it. Waar is die man?" En hulle sê vir Aaron, "Aaron, kyk eens om man. Maak jy vir ons 'n God." That's it. Is daar in die Bybel so geskryf? Ek gaan gou lees vir julle. Yes. Net sodat julle kan hoor. Yes, is reg. And when the people saw, this is Exodus 32, verse 1. Amen. And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mountain, the people gathered themselves together unto Aaron and said unto him, "Up, make us gods." Hoor jy? Yes. Die mense sê vir die hoëpriester van die Here, "Maak jy vir ons gode, Hey. Stone. which shall go before us. As for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we know not what has become of him." Wie het hulle uit Egipte opgebring? Dit was die Here gewees. Man. Yes. Amen. Hulle sê die man Die Moses man wat ons uitgebring het, waar is hy? Ons weet nie waar is hy nie. En Aaron said unto them, luister nou wat moet hulle doen. Aaron said unto them, "Break off the golden earrings which are in the ears of your wives, of your sons, and of your daughters, and bring them unto me." And all the people broke off the gold earrings which were in their ears and brought them unto Aaron. And he received them at their hand and fashioned it with a graven tool after he had made it a molten calf and said to them, "There be thy gods, O Israel, which brought thee up out of the land of Egypt." If you do not know, die Here sê vir Moses, jy moet vir die mense gaan sê, hulle moet vir my goud bring. If you do not know the purpose of something, they did not know the purpose of the gold. They did not know why Moses would come down to them and ask of them to give the offering. They did not know, they did not understand. And there they took the gold and they made a god for them. Die Here seën vir ons met baie dinge. En dan kom ons hier terug en gee eer aan God vir wat hy in ons lewe doen. Come on. Baie mense vir baie jare vra vir die Here, seën my met 'n dit, seën my met 'n dat. En as jy my seën met 'n dit en 'n dat, dan gaan ek jou meer dien. Jy het dit gehoor. Ja, Jakob het ook met die Here so genegotiate. Daai storie van Bethel. Né? Hy sê vir die Here, as jy my gaan seën, dan gaan ek jou tiendes gee. Ek sal altyd vir jou tiendes gee. En ek gou hier met die Here en hy en die Here is in 'n wrestling match. Nee, WWE. En die Bybel sê dat hy hou. Die man sê, "Ek moet loop." Hy sê, "Ek gaan jou nie los tot jy my seën nie." En die Bybel sê en die engel van die Here slap hom in die heup in. En hy sê, Sekerlik, hierdie moet die huis van die Here wees. Ek het nie geweet nie." En noem die plek Bethel. Hy het sy kop op 'n klip geslaan. Die Here seën hom. Die Here seën hom. En hy het die belofte gemaak. "Ek gaan jou tiende deel van alles gee." En kyk, die Here het vir hom geseën te veel kere. Jy het die storie gaan lees van Jakob. Jakob is 'n goeie storie. Nou ons vind onsself partykeer net soos Jakob. Altyd met die Here negotiate. Here, gee vir my dit, Here, gee vir my dat, doen vir my dit, doen vir my dat. En maar as jy dit doen, dan gaan ek Die Here sien jou al klaar. Jy het nie nodig om te perform nie. Regtig nie. Jy weet nie as jy vanoggend opgestaan met die seën van die Here op jou lewe. Come on. Amen. En die feit dat jy jou oë oopgemaak het, is al reeds 'n blessing. Net dat jy asem keer kon gegee het, is al reeds 'n blessing. Come on. En hier is die mense besig.